Bykans 82% van Suid-Afrika se vullisterreine voldoen nie aan voorgeskrewe minimum vereistes nie. Dit is 'n bevinding van die burgerregteorganisasie AfriForum se jongste vullisterrein audit. As daar nie aan die minimum vereistes voldoen word nie, vir watter ander groter uitdagings word daar ook nie voorsiening gemaak nie. In diepte kyk van dese week na die reeks probleme waaronder Suid-Afrikaanse vullisterreine gebuk gaan en vra wie verantwoordelik is om veranderings aan te bring en die situasie te verbeter. So om en by 82% het nie voldoen aan die minimumstandaarde nie. Nou, dat ek dalk duidelikheid gee oor wat die minimumstandaarde vereis en wat jou die lisensievoorwaarders vereis. So, hoe die minimum vereistes is eintlik 'n bloudruk vir hoe 'n vullisterrein oor die algemeen moet bestuur word. Nou het jy party vullisterreine wat lisensies het, wat spesifieke voorwaardes gee. Byvoorbeeld, hulle het, kom ons sê, op een van die minimum vereistes is daar maar glad nie bande op 'n vullisterrein gaan nie. Maar dan het 'n spesifieke vullisterrein daai lisensievoorwaardes dat hy dit mag inneem. Jy weet, so dit is waar dit verskil bietjie, maar dit is wanneer jy 'n interne in diepte audit doen. Ons ding is gestruktureer om dit prakties te maak vir enige Jan Rapp en sy maat om eintlik hierdie, of soos hulle sal sê, die Jan Allerman kan hierdie audit doen, want dit is prakties uiteengesit. Die vraag is nie tegnies van aard nie, net om te sê, as 'n terrein nie aan die minimum vereistes kan voldoen, wat is die kans dat hy aan sy eie voorwaardes gaan voldoen? Die antwoord op dit is kortliks, nee, hy gaan nie. Wat ons gesien het, die grootste rede hoekom hierdie terreine so swak doen, is daar's 'n klomp verskillendes. Een van die goedes is baie van die terreine het nie wettige lisensies nie. Dit beteken dit is nie 'n goedgekeurde terrein nie, maar munisipaliteite stort nog steeds op dit. Die tweede ding is dat geld word op wat ons gesien het in die verlede is met baie munisipaliteite. Die eerste plek waar hulle geld sny uit hulle begroting uit, is op plekke soos paaie, vullisterreine en vullisbestuur. Die rede vir dit is, ek sê dit in aanhalingstekens, maar dit is, hoekom moet ons worry oor 'n vullisterrein? Dit is dan gemors in any case of rommel. En dit is waar hulle geld dan sny. En ongelukkig met dit word daar dan basies nie geld gegee vir die regte bestuursmetodes op daardie terreine nie. Die ander ding wat ons sien, en ek wil nie die korrupsie ding nie, want dit word op elke liewe kwessie omtrent in Suid-Afrika nou geweerspieël dat korrupsie. Ons weet dat die staat ongelukkig nie kan vertrou word met geld nie. Maar binne die konteks van vullisterreine is korrupsie 'n groot ding, die rede en bedrog, want ek stel my vriend aan om die terrein te doen, want ek het 'n shelfmaatskappy of 'n rakmaatskappy wat geen toerusting het nie, geen vermoë het nie, geen kapitaal het nie. Maar ek vra 40 miljoen gou om die vullisterrein te bestuur, ek doen niks op hom nie en ek word 40 miljoen rand betaal. Dis letterlik wat gebeur. Vullisterreine wat nie na behore bestuur, aan die nodige vereistes voldoen of wette toepas nie, kan skadelik wees vir die natuurlike omgewing en vir mense se gesondheid. Die groot probleem met enige vullisterrein, of kom ek stel dit so, die grootste probleem is die potensiële risiko van besoedeling. Hoewel ons allerlei probleme het soos reuke en ons het probleme van die opsigtelike vullis wat nie goed lyk nie, is die grootste probleem die risiko wat ons het in terme van besoedeling. Enige stortterrein het 'n groot hoeveelheid besoedelingskomponente binne in die materiaal vasgevang. So enige, solank dit in die materiaal vasgevang is dit nie 'n probleem vir die omgewing nie, maar die probleem kom in wanneer ons loog genereer en die loog dan die besoedeling uit die vullisterrein uit opneem en dit word dan vrygestel of in die grondwater of in die oppervlakwater soos aanliggende of nabygeleë riviere en dan die grond self. Daar is uit die aard van die saak ander besoedelingsprobleme soos wanneer die stortterreine aan die brand gesteek word, het sy met die doel om meer ligspasie te wen of per ongeluk of wat ook al die geval mag wees of van die informele
herwinnaars mag dalk van die sorterrein aan die brand laat raak as hulle vuurtjie maak om warm te word. So daar's definitief risiko's van lugbesoedeling ook hierby betrokke. En dan uit die aard van die saak, saam met die lugbesoedeling wat kom van die brand van die terreine, is daar ook die metaangas wat vrygestel word, en dis uit die aard van die saak, soos ons weet, 'n groenhuisgas, wat groot impak het op die omgewing en op die greenhouse emissions. Maar dit is baie belangrik dat die terreine bedryf sal word op 'n manier dat die minimum water in die vullis inkom, en enige water wat wel in die vullis inkom, moet voorkom word dat dit wel in die aanliggende strome of grondwater kan beland. In terme van die lugspasie, dit gaan bloot soos enige munisipale diens oor effektiewe beplanning. Net soos wat ons 'n situasie het met die rioolwerke, waar die kapasiteit nie voldoen aan die behoefte nie, en rou riool word in die omgewing vrygestel, of reservoirs wat nie betyds opgegradeer word om meer kapasiteit te voorsien, of Eskom is 'n tipiese voorbeeld wat nie aan die behoefte voldoen nie. Is lugspasie is alles op dieselfde vlak. Dit gaan oor vooruitbeplanning, dit gaan oor strategiese implementering van aksies op 'n tyd dat dit nie in die toekoms enige probleme gaan skep nie. En dit is uit die aard van die saak waar ons met een van ons groot probleme met die munisipaliteite sit op die oomblik. Die Tshwane-metro het tans 4 werkende vullisterreine wat volgens die Gautengse provinsiale vullisterrein audit met 5 basispunte nie aan minimum standaarde voldoen nie. Munisipaliteite ervaar egter ook al eie uitdagings as dit kom by die bestuur van 'n vullisterrein en om aan die vereistes en standaarde, soos dit wetlik voorgeskryf word, te voldoen. With the level of I would boldly say is lawlessness, hey? We're experiencing very high levels of vandalism and theft of our landfill infrastructure. Our electricity cables were stolen, the landfill weight bridges, theft of any valuable material made of steel and other materials that can be stripped and sold for cash. They all get stolen all the time. And that really put us in a very difficult situation because we cannot replace fence every third month or so. It doesn't make financial sense at all. So this is a very, very huge problem because our landfills ought to be secured. And another challenge is the non-operational of weight bridges, which leads to us collecting our landfill data manually and based on estimates. And it's a sad thing that our weight bridges also get stolen because of the material that can be, sold for cash. And as a result of all this theft and vandalism, then we end up with very poor access control, And when you have very poor access control, even if you hire security personnel can never be sufficient where the perimeter fence and gates have been stolen. So it means we have to overspend on security personnel, and it does not add value to the city for us to overspend on security personnel when our perimeter fences and gates keeps on getting stolen. And another serious problem is the encroachment of landfill buffer zones by illegal residential establishments. And we are seeing this mushrooming everywhere. It is a very serious problem. The city of Tshwane is one of the cities where we attract a lot of immigrants, and our population growth far exceeds the rate at which we can plan for it or even budget for it. And when the demand for people moving to Tshwane exceed what we can provide, it therefore put a strain on our budget. And as a result, then we end up not having sufficient budget to, make available more landfill space, a space so that we can cater for the growing population.
Coming to the city itself, now that I've spoken to what we can do with the residents, continuing to encourage them, continue to have conversations, and also where possible, encourage our residents to adopt a spot, because we do have adopt a spot policy that should assist us to deal with illegal dumping, so that, we can have more areas that looks beautiful in our city. Then coming to the city, we are continuing to appoint professional consultants who will continue to assist us to render services that relates to environmental monitoring audits and landfill cell designs, because if the cell is not properly designed, it means that we won't be complying with the GDAT standard. Kenners is van mening dat hierdie uitdagings nie opgelos sal word as die skuldige rolspelers nie vasgevat word nie en die nagevolge vir wanbestuur en korrupsie nie toegepas word nie. Wat munisipaliteite anders te moet doen is, en ek dink die eerste ding kom by, jy moet 'n wil hê om 'n verskil te maak. Op hierdie oomblik is daar nie munisipaliteite wat werklik 'n wil het om 'n verskil te maak nie, veral nie bo in die noorde van die land nie. Dit is die grootste ding. Die tweede grootste ding is dat die regte mense moet aangestel word, die bekwame mense. Nie ek is 'n vriend van die burgemeester of die munisipale bestuurder, nou kry ek die werk nie. Daai is die grootste stappe. Ek dink as 'n mens prakties dit net daar gaan doen en dan die laaste ding dink ek is dat nasionale regering moet begin 'n eysterhand gebruik om die munisipaliteite wat nie die werk reg doen nie tot verantwoording te bring, want jy hoor van al die ouens wat korrupsie gepleeg het en hy het sy vriend aangestel en hulle praat van die fruitless and wasteful expenditures binne munisipaliteite, maar niks van daai word tot verantwoording gebring nie. Môre is maar net nog 'n dag, ons staan op en gaan aan met die lewe. En daai is die groot goed. Want as hulle gaan begin vrees en vrees wat ek hiervan praat, is nie vrees vir lewe nie, maar vrees om tronk toe te gaan en boetes te betaal vir die werk en jou goed te verloor weens jy skelm is. Dit is wat moet gebeur. Andersins gaan daar nie verskil wees nie. Privaat sektor in terme van die vullisindustrie soek na geleenthede om meer vullis te herwin en die openbare sektor moet die geleentheid nou gebruik om te sê, maar kom ons gesels met mekaar. Hoe kan ons hande vat en waar kan ons met julle befondsing gesamentlike projekte doen? En dit is een van die groot probleme wat ek het, is dat van hierdie projekte word totaal in isolasie gedoen. 'n Munisipaliteit sal een projek doen in 'n sekere area en die privaat sektor sal 'n ander ene doen en hulle sal totaal onafhanklik van mekaar wees en baie keer in kompetisie met mekaar, sonder dat daarna gekyk word om te sê, maar hoe kan ons gesamentlik die probleem aanspreek? So ek dink beter kommunikasie tussen die privaat sektor en die openbare sektor is een van die belangrike punte. En dan ook uit die aard van self beter toepassing van die wetgewing. Mense moet aanspreeklik gehou word vir hulle besluite en dit moet nie net 'n geval wees van ons is vreeslik jammer oor 'n sekere krisis wat ons beleef, soos Eskom of soos riool of soos vullis of enigiets anders te doen. Daar moet mense met persoonlik aanspreeklik gehou word daarvoor. En ek dink as daar mense nie persoonlik aanspreeklik gehou word nie, is dit onwaarskynlik dat daar aksie geneem gaan word. Ek is In Diepte-verslag vir Klankkoerant en Pretoria FM se In Diepte. Tot volgende keer. Hoop, glo en leef in Afrikaans.